Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 4, Offergawe vir Jesus vir 21 tot 27 Januarie. Ons geheteks vir die week vind ons in Psalm 116 vers 12 tot 14 en dit lees Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Ek lees weer. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u die beskerming deur die nag en hierdie nuwe dag waar ons u naam kan grootmaak en waar ons weer deur ons lessies kan gaan vir die dag. En Heer, ons bid dat u asseblief tot ons harte sal spreek en die woord op ons hart skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 26 Januarie. Spesiale projekte groot vles of vergawees. Nou vandag kyk ons 'n bietjie na wat genoem word likwiede en nie likwiede bates. Nou wat op dies aarde is dit? Likwiede bates en nie likwiede bates. Ja, hulle sê daar's navorsing gedoen en gesien dat 90% van mense se bates is, is hierdie liquide bates. Dis nou wat onmiddellik beskikbaar is. Dis nou wat in die tjekrekening is of die geld in jou sak, die kontant wat jy het. En dat mense gewoonlik offergawe sê uit hierdie 90% wat die liquide bates is, is. En dan sien ons dat die res, die 91% wat oorbly is nou die nie-likwiede bates. Dis soos eiendomme, jou huis of veebedryf as jy in 'n landelike gebied woon, of ander nie-likwiede bates nie. Nou, om die verskille te verstaan tussen hierdie persentasies, die 9 9% en 91% van hierdie likwiede en nie-likwiede bates. Kan ons dit illustreer deur 'n 1000 sente te vat en twee flesse Nou as ons nou 10 sente van hierdie 1000 sente gaan afsonder, dit gaan 1% verteenwoordig. Nou as jy nou 90 sente sou vat en jy sit hierdie 90 sente in die in een van die flesse, die klein fles. Sal dit die 90% van ons liquide water voorstel. En dan sal ons nou die oorige 910 sente vat en dit in 'n groot fles sit en dit stel voor die 90% van ons nie likwiede bates. Nou meeste mense gee hulle offergawes uh, uit die klein fles uit, uit die likwiede bates uit. Dis nou 'n seker rekening of dit wat in, in, in ons sak is. Maar as iemand baie opgewonde is oor 'n saak, gee hulle uit die groot fles uit. En daar is baie sulke stories uh in die Bybel opgeteken. Een voorbeeld Dit is wat ons vind in Markus 14 vers 3 tot 9 en Johannes 12 vers 2 tot 8. En die les vir ons moet juist na daai gaan kyk en dan word die vraag gevra: Wat was die hoof aksies? Wie was die hoofkarakter by Simon se fees? Wat was die waarde van Maria se geskenk? Waarom het sy Jesus by hierdie geleentheid gesalf? Nou kom ons kyk Markus 14 ons lees daarvanaf vers 3 in Markus 14 vanaf vers 3 tot by vers 9. Dit lees: En toe hy in Betanië was, in die huis van Simon die Melatse, terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n alabasterfles met egte baie kosbare nardesalf. En sy breek die alabasterfles en gooi dit op sy hoof uit, dit snoop Jesus se hoof. En daar was sommige wat by hulle self verontwaardig was en gesê: het, Waarvoor het hierdie verkooping van die salf plaasgevind? Want dit kon vir meer as 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee word en uh hulle het teenoor uitgevaar. Maar Jesus sê: Laat haar staan. Waarom vat julle haar uh uh, uh, uh val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen. Want die armes het julle altyd by julle en wanneer julle wil kan julle aan hulle goed doen. Mar Mary het julle nie altyd nie. Wat sy kon het sy gedoen. Sy het vir uit al my liggaam vir die begrafnis gesalf. Verwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie oor die wêreld verkondig word, daar sal ook gespreek word van wat sy gedoen het. Johannes 12 vers 2 tot 8 lees nou weer. Hulle het toe vir hom daar 'n maaltyd berei en Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. En Maria het 'n pond egte baie kosbare nardesalf geneem en die voete van Jesus gesalf en sy voete afgedroog met haar hare en die huis is vervul met die reuk van die salf. Toe sê een van die disippels, Judas Iskariot, die seun van Simon wat hom sou verraai: "Waarom is hierdie salf nie vir 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee nie?" En dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes besorg was nie, maar om met hy die was en die beurs gehaat het en die bydraers geneem het. Toe sê Jesus: Laat haar staan, sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis, want die armes het julle altyd by julle, maar my het julle nie altyd nie. Nou weer die vrae is: wie was die hoofkarakters by Simon se fees? Wat was die waarde van Maria se geskenk? Waarom het sy Jesus by hierdie geleentheid gesalf? Nou hierdie geskenk van Maria was 300 pendings werd. En dit was 'n volle jaar se lone geweest. Definitief 'n groot vlesoffergawe. Baie interessant net na hierdie insident het hierdieselfde Judas Jesus vir 'n bietjie meer as 'n derde van daardie bedrag verraai. 'n Klein vlesoffergawe kan jy sê, 30 sulkel silwers. Mens lees dit in Matteus 26 vers 15 dit nie werklike liefde en toewyding om 'n groot fles offergawe te gee. Maar wanneer ons gulsig raak soos Judas, kan ons ons siele vir niks verkoop. Ons lees ook van Barnabas. Ehm um, uh, ons weet dat hy oorsakeklik uit die apostel is wat Paulus vergesel het. Hy was ook 'n baie goeie sendeling gewees. Ons lees van hom in Handelinge 4 vers 36 en 37 waar dit sê en Josef, wie se bynaam onder die apostels Barnabas was, Wat as dit vertaal word beteken seën van vertroosting 'n lewit van geboorte uit Cypres het es te grond gehad en dit verkoop en die geld gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Wat 'n kragtige voorbeeld van Christus se woorde in Matteus 6 vers 21 waar Jesus sê want waar julle skat is daar sal julle hart ook wees. Ons vra aan die einde van die dag waarom is opofferende offergawes? net so belangrik vir die wat gee as vir die wat ontvang. Die antwoord vind ons in Lukas 6:38 wat sê gee en dan jy sal gegee word. 'n Goeie maat wat ingedruk en is geskit en oorlopend is sal hulle in jou skoot gee want met dieselfde maat waarmee jy hulle meet sal weer vir julle gemeet word. En hier praat natuurlik van die hiernamaals want ons weet alles wat hier op hierdie aarde is moet en rus verniel dit vernietig dit want nou wat ons opgaar in die hemel is vir ewig broers en susters mag jul opgaar in die hemel en nie op die aarde nie en dit wat die aarde ons die Here ons gee hier op die aarde mag ons dit gebruik vir die werk van die ewigheid kom ons bid saam Hemelse Vader baie baie dankie vir die groot voorreg en eer om te kan deel aan geskenke wat gaan dien tot die ewigheid wat mense na u toe gaan bring. Wat gaan werk doen in u plan van verlossing. Want Vader alles in hierdie wêreld en vir hierdie wêreld gaan vergaan. Maar Here ons sien uit na die nuwe hemel en nuwe aarde en ons kan reeds nou al daaraan werk. En dankie vir daai voorreg. Help ons Here om getrou te wees. Geen dat ons dit asseblief sal gee uit die liefde van ons harte vir u en vir ons medemens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.